Hallo maatjies. Ons Bybelliedjie vir hierdie week se naam is Verspys en Drank. Nou maatjies, dit is 'n liedjie wat julle kan sing voordat julle eet. Is julle reg? Sing saam met my. Verspys en drank gee ons die dag. Lekker saam sing by die huis. Juffrou Brandon sien julle weer. Tata. Maats, dankie dat julle na my video gekyk het. Onthou om op die thumbs up knoppie te druk. En as jy nog nie subscribe het nie, doen dit sommer nou. Jy kan ook op die klokkie druk om kennisgewings van nuwe video's te kry. Los gerus kommentaar. Dit sal lekker wees om van julle te hoor.